En al wat jy moet sê is, maak my 'n miljonair! Ek en Albert besoek weer die hoërskole reg oor Suid-Afrika om die hoërskool-entrepreneur te vind wat ons kan mentor tot miljonair status. Ons doel met Maak My 'n Miljonair is vir die bewusmaking van entrepreneurskap onder hoërskoolleerders en om dan daardie hoërskool-entrepreneurs te vind in elke skool en vir hulle die mentorskap te gee wat hulle nodig het om hulle besigheid 'n sukses te maak. Okay. Hoërskooltuine, ek sien potensiaal. Ek dink die volgende miljonair loop dalk rond op een van hierdie stoepe. Kom ons kyk na die inskrywings.